Voor een jaar en een half of twee jaar, elke dinsdag aand het ons gebid van Abramskistraat. Dat allemaal wat daarin is gered wordt. Ze zei, Shalom, I'm here from Israel. I'm from Abramski Street. The Lord sent me. Met trots geborg door Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Quip. Ek dank die Here, ek het die gemeente in Kimberley gehad, wat kon nogal bid. Ons te saal gehad met alles op, ons die gepraat is ons inkom, he, tot ek het die gepraat, he. Kan julle dit glo? Dan gaan staan ons in die mure en jy lees jou gebedsversoeke, dit gaan hier ook so lang, en hulle bid, en na die uur sê hulle tot ziens. Ons het een dag, ons het denk ek vir een jaar en een half of twee jaar lang gebid, ons de straat aangeneem uit Israël, Abramski straat, is na die dag letterlijk 50 meter om in Abramski straat in te draai daar by Israël, maar die persoon wat my toe wil gaan wys, was ek een bietjie voor bang, so blonde kop prostituut, maar sy is toe heel nice om by Abramski straat te gaan wys, maar toe is ek bang, sy wys nog goed, toe draai ek my om, toe loop ek terug, maar hier die Abramski straat het ons gedop, ons het op een A4 papier, ek het hom nou nog, hy sle opkom, het ons gekry, ons moet bid van Abramski straat, en waar is hy geleen in Israël. En vir een jaar en een half of twee jaar, elke dinsdag aand, het ons gebid van Abramski straat. Dat allemaal wat daarin is gered word, verskillende kerke het elke in die straat in Israël gekry. Op een dag is in een kookfabriek wat ons gebid het. Ek wil jy net wees wat doen gebed. Gebed roer Gods hart. Ware gebed roer Gods hart. In elk geval, dit was een Coca-Cola fabriek en dit was een buismand, jy moet met die trappe afstap, ondertoe. En die volgende oomblik kom een swartkop vrou afgeloop terwijl ons bid, die dinsdag aan. Haar naam is Madeleine of Merlin. Ik kan nie meer onthou nie, Merlin. En ek stap naar haar toe, maar sy lyk baie Afrikaans. Ek sê, goeienaand, kom bykie saam. Sy sê, Shalom, I'm here from Israel. I'm from Abramski Street. The Lord sent me, because your people pray for Abramski Street. Hoor gou in Beaconsfield, Kimberley, kom stap een van die inwoners van Abramski Straat in, met foto's, ek het dit nou nog, waar sy by die lamppaal staan van Abramski. Dis die God wat ons dien. Wat jy bid, wat jy gesels in die geheim, dit roer God se hart en hy raak, laat het waarheid kom as jy bid. Ek skryf een boek, is my eerste boek wat ek begin skryf het. My eerste boek. Hoeveel boeken het uitgebring? Nog een. Oké, okay. Maar my eerste boek wat ek begin skryf het, 20 jaar terug, gaan oor gebed. Hoe moet jy bid? En die Heere los my waarachtig. Laat ek lang skryf. Ek het nou nog my manuskripte. Skryf, skryf, skryf. Op een oggend bid ek weer, hy sê, maak toe. Jy gaan nie die boek nou uitbring nie. Ek sê, hoe so, Heere? Hy sê, jyself weet nie hoe om te bid. Hoe wil jy vir ander vertel om te bid? Ek sê, maar daai jou het gebedsboeke. En die Heere antwoord my, hy sê, hulle kan ook nie bid. Dit is feite wat hulle neerskryf. Dit is baie makkelijk om vir mense te kom sê, hoe moet jy bid? En dan loop ek hier af en ek gaan eet my dik aan my skaapbout vanmiddag. En ek bid self. Het is baie makkelijk om vir ander te sê hoe om dit te doen. Ek het baie vir ander as hulle gesê. En sê ek, luister, maak soos ek sê, nie soos ek doen nie. Want baie paas loop en maak so. En as hulle kinderkies hier achter hulle so loop en maak, wil hulle hulle vrek slat. Hoekom? Jy rook, pa, hoekom wil jy nou jou kind slat? Jy is jou kind se Here, en as jy jou kind se Here is, dan doen jou kind wat jy doen. As hy sien pa sit in die bar, of pa sit elke dag by die tannie wat se rokkie nogal, daar was een tekort aan materiaal die dag toe hulle gaan koop het. Dan gaan hy ook voor meisies kry, wat altyd die laaste materiaal gaan koop. Verstaan? So ons moet een bykie, kyk, kinders hou ons dop. Kinders hou ons dop. Amen. Ek sien vandag my foute en anders. Hy het nie baie foute nie.
Dis rarig, ek sien die foute van my en anders. Hy is een mannetjie in die Bybel sê, dit sal op die dak uitgeroep word wat jy in die geheim doen. Hier kom het. Sy mannetjie, as hy badkamer toe loop, nou nog, sy onderbroek en sy broek en sy hemd, gooi achter die deur. Waar het hy dit geleer? Nie by my nie. Seker by sy ma. Want het sy ma het opgehou. Ja, oké. Okay. So, maar dit is so, weet julle wat? Ek vat bijvoorbeeld, ek is nou, ek het net die tyd he. Maar ek is een mens wat hou van een skoon kar. Maar ek het net die tyd he, om homself skoon te maak vir die keer. Nou kom ek achter my seun, is ook so mens, hy is verskrikkelijk bezig. Hy het ook die tyd om sy kar skoon te maak. Ek het een dag vir ou gesê, want ek nou lyk my kar dan nie meer so nie. Dankie vir die studenten en Justin. Maar ek preek op een dorp, toe ek uitklim, toe val die gelukkig die bierblikke nie. Val die kookblikke, alles so uit. So, ek sê, weet julle wat, hierdie, het ek beplan, want die pastoor kyk my so, ek wil vir jou wys, my siel lyk jy so nie. So hierdie is het dan. Nee, toe lieg ek vannacht. Maar hoor gauw, ek wil volgende bykie met jou praat, en ek wil vir jou lees, Ester 2, net twee verse. Vers 12 en vers 13. Die koning is kwaad vir Vasti. Ek het gisteraan sê dit ding. Die koning, hy sê ek nog met skeibriewe nie, in die Bybelse daan nie. As die vrou jou kwaad maak, hy change jy gauw, na die volgende een, toe jy upgrade. Soos andere sê, upgrade. Maar ek is bly, dis nou nie meer so nie, want dan het ek al lang al so 6 keer geupgrade. So is maar goed, ek was nie die koning nie. Verstaan jy? Weet julle wat is die lekkerste? As ek hier voorstaande preek, want my vrou moet stil bly. Ok, vers 12. Toe jaag hy die koning in weg, want hy is kwaad, en hy soek vir hom klomp mooi meisies. En Ester is een van hierdie meisies wat kom. Maar hoor nou gauw voordat die koning met hulle trou, het hulle 12 maande om recht te maak. Jy kry die beste make-up. Hulle stuur jou ronda, as die kamele inkom, as hulle stop, het toets hulle hierdie make-up vir die koning se vrou, en die make-up, jy kry party Henin make-up, en dan weer die make-up, of wat, Henin was nog geen die daar daar, hy is wel doodgegooi gewees met klippe. Maar oké, okay, kom ons kyk nou gauw hierso. Nou, ja, is die Bybelse term, is die haatspreekie, is die Bybelse term wat ek sê. Oké, okay, Ester 2 vers 12, en as dit die beurt van elke meisie aankom om na koning Ahasveros in te gaan, nadat 12 maande lang met haar volgens die wet vir die vrouwe behandel is, want so lang het die dag van hulle voorbereiding geduur, 6 maande lang met mirre, olie, en 6 maande lang met balsam en ander skoonheidsmiddelen van die vrouwe. As die meisies dan so na die koning ingaan, word alles wat sy sê aan haar gegee, dat het saam met haar uit die vrouwehuis naar die koninklijke paleis kan gaan. Hulle het een kamer gehad, net met make-up. As dit vandag ontdek word, die make-up kamer, is daar riots. Maar in elk geval, maar hoor nou mooi, eerste 6 maande, mirre, en wat is die ander eniekie? Olie. Sy het gaan lê na masseerlaar in, en hulle smeer olies van die ochtend tot die aand. Sy het letterlik met die wierook in die mirre wat hulle brand, dan brand hulle dit hieronder, dan moet sy so gaan staan. Dan gooi hulle doek oor die vrou, dat daar die reek in haar vel intrek. 6 maande lang. Daarna gaan hulle weer oor na die ander producte toe. So'n vrou het nog daar onder in die mol aangekom. Daar ruik jy haar aan. Jylle is te jonk om hy advertentie te geken het body mist. Kus, of body mist. Wat is daar? Hy spuit goed, body mist. Ha? Onthou jylle, dan masseer die vloot. Jylle sal het onthou. Dan masseer hulle so met wit kleren. Die hele peloton, daar kom stap een meisie voorbij wat na body mist gesprei is. Dan draai die hele vloot so om. En loop hulle masseerle achter haar aan. Nee, as een vrou lekker ruik, dis lekker, nee. Een man moet ook eindelijk maar lekker ruik. Maar oké. Okay.
Maar hoor gauw jy, 12 maanden wordt zij voorbereid om lekker te rijden. God heeft ook een bereid. Dat is ek en jy. En God, sy seun, kom binnenkort terug. En hy kom haal sy bruid, wat voorbereid is. Nie een bruid, wat geloop en bors het nie. God soekt nie een bruid, wat die een dag sy bruid is, en die volgende dag is jy oreer jy nie. En as ek praat van oreer, een bruid wat oreer, nou die aand slaap ek een stel in Brakpan. Ga nie die plek sy naam noem nie. Maar dat het gaat hum, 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 drie uur die ochtend. En dan weer, en dan is het trouwe. Nou jy nog uit trouwe. En ons kyk so uit. Twee uur die ochtend, toe die bruidegom besluit, of die bruid wie het eerste huis toe gaan, maar een het huis toe gaan. Die bruidegom het gaan, want die bruid wou nog keier. En die bruid keier op die gras, dan in die jense arms, dan een dop, dan in die jense arms. Dis nie een bruid nie, dis een hoer. Stem je? Hoe zal Jezus terugkomen en hij vat zo bruidsam? Nee. Jezus wil hê, ek en jij moet ook voorbereid. Ons is sy bruid, ons moet lekker rijk, ons moet ingesmeer wees, ons moet soek.